Nou net vir interessantheid, Deuteronomium 23 vers 3, dat jy net kan verstaan wat geleer is. Moses herinner die volke, Ammoniet en 'n Moabiet mag nie in die geloofsgemeenskap van die Here kom, selfs tot in die 10de geslag. En die wat so 'n bietjie Bybelstudie gedoen het, sal onthou Abraham se neefie Lot se dogters het met hom gemeenskap gehad, onthou julle, en daaruit is die Ammoniete en Moabiete gebore. Hy sê van daar af 10 geslagte mag hulle nie in die geloofsgemeenskap kom nie. Die rede hoekom die Israeliete moes bymekaar bly was nie oor die ras nie, dit was oor die geloof. Is daar iemand wat iets hoor? Want daar is van ander nasies wat deel geraak het, maar hulle moes die geloof aanvaar, en as Israel met ander vermeng, dan gaan hulle hulle geloof laat gaan. En daarom was hulle gewaarsku, pas op vir die Ammoniete en die Moabiete, want hulle glo nie dieselfde nie. Is jy by my? Elimelech gaan soontoe en wat gebeur? Sy seun sê, nee, maar hierdie sal vir my werk, en hulle gaan trou met twee Moabitiese meisies. Orpa en Rut trou met Maglon en Kilion, en uiteindelik sterf Elimelech en na 10 jaar die twee seuns ook. En partykeer gaan die planne wat ek en jy maak heel skeef, want dit was nooit God se plan nie. Maar ek wil jou wys dat God wel kan werk met dit wat ek en jy mistas.